My naam is Storieman. Ek is 'n kabouter met 'n rooi broek, 'n groen baadjie en 'n pluim in my hoed. Op hierdie kaset is daar 6 mooi stories uit my storiekas. Lekker lees, 'n lekker luister. Ou meneer Springer. Daar was eendag 'n ou man wat so vreeslik kon skrik. Net soos hy groot skrik, spring hy hoog in die lug. Die ou het nooit geloop of gehardloop nie. Hy het maar altyd oral na toe gespring. Daarom kry hy toe die naam van Ou meneer Springer. Ou meneer Springer het alleen gewoon in sy groot huis. Een aand sit hy op sy bed. Hy trek sy skoene uit. 'n Snaakse ou muisie kruip onder die bed uit en spring skielik oor die ou se voet. Uit, muis! Skree ou meneer Springer. Hy skrik so groot dat hy dwars deur die venster spring tot binne in sy blomtuin. Kraak, sê 'n padda hier by sy voete. Uit, 'n padda! En die ou spring bo oor sy tuin se hek. Waf! Blaf 'n hond agter hom. Uit, hond! En die ou man spring bo oor 'n man se kop. Die man word kwaad en vlieg om. Ou meneer Springer raak in die nood. Hy spring sommer by 'n vreemde huis in. Miau! Skree die kat onder sy voete. Uit, kat! Skree die ou. Hy skrik so groot dat hy by die donker skoorsteen inspring. Pikswart kom hy bo uit. Daar sit hy, uit asem, op 'n vreemde huis se dak. "Haai, meneer Springer, wat maak jy op my dak?" skree 'n man daar onder in sy tuin. Uit, man! Skree ou meneer Springer en hy spring bo oor die skoorsteen op 'n ander dak. Daar wou hy so effens rus, maar 'n voeltjie vlieg skielik oor sy kop. Uit, voel! Skree hy. Hy spring en spring van dak tot dak oor die hele dorp se huise. By die laaste huis spring hy af tot op die rivier se wal. Skielik steek 'n vis sy kop uit. Uit, vis! Skree die ou en hy spring dwars oor die rivier. Toe gaan ou meneer Springer op 'n klip sit om te rus. Ag nee, so kan dit nie gaan nie. Klaps! Kraak die sweep van 'n ossewaai langs hom. Uit, sweep! Skree ou meneer Springer en hy spring en spring tot binne in die Kaap. Hoet, toet, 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 blaas 'n motor agter hom. Met die eerste hoet spring hy oor die huise. Met toet trek hy oor Tafelberg. Met toet, toet was ou meneer Springer skoon weg. Die man in die maan sien hom verbygaan. "O meneer Springer, waar gaan jy?" Ek spring nou verby wolke toe, want op daardie aarde kan ek nie meer bly nie. Die mense het hom nooit weer gesien nie. Hulle glo vas dat ou meneer Springer nog altyd daar bo agter die wolke rondspring. Ja, sê hulle, daar spring hy seker nog dag en nag rond, oor die son, die maan en die sterre. Olifant. Grys soos 'n muis, groot soos 'n huis, slurp soos 'n slang. Baie diere word bang as ek stap deur die gras, vierkantig en vas. Groot ore flap, swaar pote trap. So oud soos die tyd, ek heers wyd en suid, ek hut en gebied. Gaan lê is verniet, nie eens as ek sterf nie, niks kom op my werf nie. Hy wat my aanskou, sal my altyd onthou. Die ander sê net, so 'n ding is daar nie. Maar o olifant is ek. Waarheid is my woord en wet. Die rammetjies rof. Eendag was daar 3 bokramme en al 3 se naam was Rammetjie Rof. In die winter het hulle in 'n skuur in die vallei gewoon, maar elke lente is hulle bergop na die somerweiveld om vet te word. Op pad na die berg moes die 3 rammetjies rof 'n bruisende stroom oorsteek. Daar was maar een brug oor die rivier en onder die brug het 'n aaklige, lelike trol met net een oog gewoon. Niemand mocht die brug sonder die trol se verlof oorsteek nie. En niemand het verlof gekry nie. Die trol het almal opgevreet. Die kleinste rammetjie rof kom eers by die brug. Trippetrap, trippetrap, gaan sy pootjies op die brug se plankies. Ting tang, gaan die klokkie om sy nek. Wie trippel so oor my brug? Grom die trol. Rammetjie Rof, piep die kleinste bokkie met sy kleinste stemmetjie. Ek gaan maar net bergop om die soet lentegras te vreet. O nee, jy gaan nie, sê die trol. Ek gaan jou vreet. Ag nee, asseblief meneer Trol, pleit die bokkie. Ek is die kleinste rammetjie Rof. Het is nie die moeite werd om my te eet nie. Wag vir my broer, die tweede rammetjie Rof. Hy is baie groter as ek en hy is 'n lekkerder smaak. Die trol wil nie sy tyd op 'n klein bokkie verspil as daar 'n groter een aan die kom is nie. Nou, goed, stap maar oor die brug, knor hy. Ga word op die berg vet, dan vreet ek jou as jy terugkom. Toe trippel die kleinste rammetjie rof veilig oor die brug. Kort daarna kom die tweede rammetjie rof daaraan. Dof daf, dof daf, gaan sy hoewe oor die plankies van die brug. Ding dong, gaan die klok om sy nek. Wie trappel hier oor my brug? Bulk die trol. Rammetjie Rof, sê die tweede bokkie. Ek gaan bergop om die heerlike lentegras te vreet. O nee, jy gaan nie, sê die trol. Ek gaan jou vreet. Ag nee, asseblief, sê die tweede bokkie. Ek is wel groter as die eerste rammetjie Rof, maar ek is baie kleiner as my broer, die grootste rammetjie Rof. Wag liewer vir hom. Die trol begin nou al baie honger word, maar hy wil nie sy tyd met 'n kleinerige bokkie verspil as daar 'n heel wat groter een op pad is nie. Goed, stap maar oor my brug, brom hy. Gaan word op die berg vet, dan vreet ek jou as jy terugkom. Toe trappel die tweede rammetjie rof veilig oor die brug. Dis nie lank nie, hier kom die derde rammetjie rof aan. Stomp, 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 gaan sy groot hoewe oor die plankies van die brug. Bong, bang, bong, bang, lui die groot klok om sy nek. Wie bons en stommel so oor my brug? Bulder die trol met sy kop op sy hande. Rammetjie Rof, sê die derde bok met 'n diep stem. Ek gaan bergop om die lekker lentegras te vreet. O nee, jy gaan nie, sê die trol en klouter op die brug. Ek gaan jou vreet. Dis wat jy dink, sê die grootste rammetjie rof. Toe laat hy sy horing sak, galop oor die brug en stamp die lelike trol skoon onderstebo. Zoom! Vlieg die trol in die lug op en swam! Val hy in die rasende rivier af. Toe verdwyn hy onder die woelige waters en verdrink. Hy het toe nie sy breakfast gekry nie, dink die grootste rammetjie rof. Nou gaan ek myne eet. En hy bons en stommel oor die brug om by sy broer en sy boetie aan te sluit. En al drie gaan saam na die heerlike bergweiding. Van toe af kon enigeen die brug veilig oorsteek, danksy die 3 rammetjies rof. Die sneeukoningin. Lank gelede was daar 'n seentjie en 'n dogtertjie wat langs mekaar gewoon het. Die seentjie se naam was Kai en die dogtertjie was Gerda en hulle was lief vir mekaar. Tussen hul huise was daar 'n tuin waarin Kai en Gerda gedurende die somer tussen die blomme gespeel het. Gerda het die meeste van rose gehou en sy het 'n rympie oor hulle gemaak. Solank as rose geurig bly en fraai, so lank sal ons vriende bly, Gerda en Kai. Toe die winter aanbreek, sit hulle binne by die warm stoof en luister na die stories wat Kai se ouma oor die bose sneeukoningin vertel. Sy sweef op die yswind en versmoor die velde met sneeu. Sy verlam die blomme met ryp en bevries die riviere. Haar hart is 'n blok ys en sy wil almal se harte graag net so ysig as haar eie maak. Terwyl die ou vrou praat, huil die wind om die huis en 'n venster klap oop. Sneeuvlokkies dwarrel by die venster in en 'n splintertjie ys deurboor Kai se oog. Dadelik beweeg dit na sy hart en bly sit. Kai gil van die pyn, maar na 'n paar oomblikke lag hy weer. En Gerda dink nie meer daaraan nie. Die volgende dag gaan Kai na die dorpsplein om met die ander seuns te speel. "Mag ek saamkom?" vra Gerda. "Natuurlik nie," sê Kai vererg. "Dom muisie mens." Gerda voel baie gekrenk. Hoe kan sy weet dat die stukkie ys in Kai se hart dit in ys verander? Die seuns maak graag hul sleetjies aan die boer se wa vas. Dan trek hy hulle oor die sneeu. Maar vandag staan daar 'n groot wit slee op die plein. Die drywer is in wit pels gehul. Dis beter as die boer se wa, dink Kai, en maak sy sleetjie agter aan die groot wit slee vas. Die slee ry weg, al vinniger en vinniger, tot Kai begin bang word. Hy wil sy sleetjie losmaak, maar die knoop is te styf. Al verder gaan hulle, by die stadspoorte uit, al verder en verder op die wieke van die wind. "Help! Help!" roep Kai, maar niemand hoor hom nie. Ure lank snel hulle voort. Eindelik hou hulle stil. Nou sien Kai dat die drywer 'n lang maar vrou is met 'n jas en hoed van sneeu. Kai staar haar verwonderd aan. Dit is die sneeukoningin. Sy tel Kai in die slee, slaan haar jas om hom en laat hom langs haar sit. "Jy is koud," sê sy en soen hom op die voorkop. Hoewel haar soen soos ys is, voel Kai nie meer die koue nie. Niemand in die hele wêreld, dink hy, kan mooier as die sneeukoningin wees nie. Want dit was sy wat daardie stukkie ys in Kai se oog en in sy hart laat beland het. Teen die tyd is sy hart die ene ys. Hy onthou nie eens meer sy ouma en Gerda nie. Gerda huil bitterlik toe Kai nie huis toe kom nie. Almal sê hy moet dood wees, ergens in die diep sneeu verdwaal. Daardie hele winter wag sy tevergeefs. Eindelik breek die lente weer aan. Gerda kry nuwe rooi skoentjies om te dra. Op 'n dag trek sy hulle aan en stap na die breë rivier. "Het julle my vriend Kai gesien?" vra sy vir die branders. "Julle kan my nuwe rooi skoentjies kry as julle my sê waar hy is." Die branders knik hul skuimende koppe. Toe klim Gerda in 'n bootjie wat tussen die riete lê en slinger haar skoene so ver as sy kan in die water. Toe sy dit doen, raak die boot van die wal los en begin stroom afdryf. Gerda is bang, maar sy durf nie uitspring nie. "Miskien neem die boot my na Kai," dink sy. Baie ver dryf die boot tot dit 'n rietdakhuisie langs 'n kersieboord bereik. Uit die huisie kom 'n vreemde ou tante met 'n groot rooi hoed. Sy haak die boot met haar kierie en sleep dit wal toe. Arme kind, sê sy vir Gerda. Hoe is dit dat jy alleen deur die wêreld dryf? Gerda vertel die ou vrou haar hele storie en vra of sy Kai gesien het. Hy was nog nie hier nie, maar hy kom seker een van die dae. Toe neem sy vir Gerda huis toe en gee vir haar kersies om te eet. En terwyl Gerda eet, kam die ou vrou die dogtertjie se hare. Die ou vrou was in werklikheid 'n eensame towenares en sy wou Gerda by haar hou. Een vir een kam sy Gerda se herinneringe weg. Op die ou end het die dogtertjie haar vriend heeltemal vergeet. Daar lank speel Gerda in die kothuis. Maar toe sy een sonnige oggend in die tuin tussen die blomme dwaal, sien sy rooi rose bloei. Gerda is verheug. Sy soen die blomme en dadelik onthou sy vir Kai. Ek is al te lank hier, roep sy uit. En 'n groot swart kraai wat in 'n boom sit, hoor haar. Wat maak keer, dogtertjie? Kry sy. Ek moet my vriend Kai vind. Het jy hom gesien? 'n Seun is verlede week hier verby. Hy het die hart van 'n prinses gewen en nou is hy 'n prins. Hulle woon saam in 'n pragtige paleis hier naby. Ag, ek sal so bly wees as Kai 'n prins geword het. Lag Gerda. Kan jy my wys hoe om daar te kom? Die kraai vlieg weg en lei Gerda na die paleis. Saggies sluip hulle by 'n donker trap op en kom by die koninklike slaapkamer. Gerda tuur na die slapende prins en bars in trane uit. Ag, kraai, dis glad nie Kai nie. Ek sal nog moet soek, maar ek is so moeg. Haar gehuil wek die jong prins en prinses. En hulle is verstom om 'n snikkende dogtertjie in hulle kamer te sien. Maar toe hulle haar storie hoor, verstaan hulle waarom sy huil. Ek sal jou my mooiste rok gee om jou op te beur, sê die prinses. En ek sal jou my goue koets gee, sê die prins. Dan kan jy verder en vinniger reis en Kai des te gouer vind. In die prins se koets ry Gerda deur die donker woud. Die koets glinster tussen die bome en 'n bende bose rowers sien dit in die maanlig blink. Dis goud! Dis alles goud! Skreeu hulle en lê die koets op die volgende kruispad voor. Hulle sleep Gerda uit die koets en neem haar na hul rowerkasteel. In die deur staan 'n meisie met swart oë. Sy is die rowerhoofman se dogter. Toe hulle agterkom dat Gerda nie 'n ryk prinses is nie en niks het om te steel nie, besluit hulle om haar dood te maak. O nee, moenie dit doen nie, roep die rower se dogter uit. Sy kan met my speel en ek kan haar mooi klere dra. Die rowerhoofman frons. Nou goed. Maar ons gaan haar toegesluit hou, anders ontsnap sy dalk en verraai ons skuilplek. Daardie aand vertel Gerda haar nuwe vriendinnetjie van Kai en hoe graag sy hom wil vind. Die duwe in die hanebalke en 'n ou rendier luister na haar storie. Kurr, kurr, sê een van die duwe skielik. Ons het hom gesien. Hy het saam met die sneeukoningin na haar slee na Lapland gery. O ja, sê die rendier. Ek is in Lapland gebore. Dis die ene ys en sneeu en die koningin het haar somerpaleis daar. O, ek moet gou daar kom, roep Gerda uit. Nou verstaan ek waarom hy my daardie dag afgeknou het. Sy hart was besig om in ys te verander. Die rower slaap. Die hoofman se dogtertjie kruip na haar pa se kussing en steel die sleutel waarmee sy Gerda kan bevry. Neem haar Lapland toe, sê sy vir die rendier. Help haar om Kai te vind. Die rendier is maar te bly om huis toe te gaan en hy spring uitbundig oor vlaktes en vleie. Nadat hulle etlike dae lank gereis het, kom hulle in Lapland. Dit is baie, baie koud en oral is ys en sneeu. Kyk daar, roep Gerda. In die verte vonkel die sneeukoningin se somerpaleis soos 'n berg diamante. Intussen het die sneeukoningin Kai haar slaaf gemaak. Sy's bitsig en haar tong so skerp soos ys. Kai moet die paleis se uitgestrekte ysige vloere skrob. Hy sou gehuil het, maar sy hart is bevrore. Op 'n dag gooi die koningin 'n klomp ysskerwe voor Kai neer. Rangskik hierdie skerwe om die woord ewigheid te vorm, dan stel ek jou dalk vry. Toe vlieg sy weg om sneeu op stede te stapel en lawines op bergklimmers te laat neerstort. In die paleis, sy hande blou van die koue, probeer Kai nog steeds die woord ewigheid vorm. Toe Gerda by die reusagtige bevrore saal inkom. "Kai!" roep sy uit. "Eindelik vind ek jou!" En sy slaan haar arms om hom. Maar Kai is kil en onvriendelik. "Wie is jy?" vra hy. "Wat maak jy hier? Behoort jy ook aan die sneeukoningin? Gaan weg!" Maar Gerda weier om te gaan. Hoewel hy so onvriendelik met haar is, huil sy van geluk om hom weer te sien. Een van haar warm trane val op Kai se oog en smelt die ys in sy hart. Toe onthou hy haar. "Gerda, dis jy," lag hy. Hulle omhels mekaar en soen mekaar en dans van vreugde. Ook die ysskerwe dans en vorm die woord ewigheid op die ysvloer. "Nou is ek vry," roep Kai uit. "Ek is nie meer in die sneeukoningin se ban nie en my hart behoort weer aan myself." Gerda lei Kai na die wagtende rendier. Toe hulle terugreis, skyn die son helder en teen die tyd dat hulle by die huis kom, is dit weer somer. En in die tuin staan die rose in volle bloei. Spokie van Bosgelegen. Lank gelede het 'n gelukkige spookgesin in 'n spookhuis in die middel van 'n donker woud gewoon. Die naam van die groot, deftige ou spookhuis was Bosgelegen. Daarnaby was daar 'n paar kothuise en 'n kerk. Dit was die stilste, eensaamste dorpie in die land. Daar was 4 spooke in die gesin. Mamma en pappa spook, Spookie en ouma Kreun. Ouma Kreun het gedurig spinneraksokkies vir die gesin gebrei en mamma het gobbelpastye gebak. Pappa het die hele dag geslaap. Eers om middernag, wanneer die uile hom wek, het hy begin werk. Dan sweef hy deur die mure, sommer dwars deur, en klim op sy spookkoets met 4 swart perde. By die kruispad staan hy heel nag en gil, terwyl hy sy kettings rammel. Die koetsier, 'n koplose geraamte met 'n pluiskuil, is meneer Gebeente. Eendag vra Spookie vir sy ma. "Mamma, wanneer kan ek gaan spook soos pappa? Ek wens ek kan op die kruispad gaan staan en gil." Maar mamma spook antwoord: "Jy's glad 'n klein spookie. Jy weet nog nie eens hoe om te gil nie. Toe, eet nou jou gobbelpastei." "In my jong dae het niemand ooit gaan spook voordat hulle ten minste 10 jaar oud was nie," seur ouma Kreun. En sy brei dadelik nog 'n spinnerak sokkie. Daardie aand sit Spookie in sy wit naghemp voor sy slaapkamerspieël en probeer om soos 'n uitgegroeide spook te gil. Maar al wat hy kan doen is piep. "Ag nee, ek sal seker nooit 'n behoorlike spook word nie," dink hy. En hy besluit om sy vriende se hulp te vra. Die volgende aand gaan kuier hy by Huil die uil, wat in die kerktoring woon. Ja, ek sien jou probleem, Spookie," sê Huil. "As ek huil, kan dit jou dalk help. Ek kom vanaand Bosgelegen toe, dan probeer ons." Daarna vra Spookie vir Karlof, die monsterkat, wat gaaf maar baie lelik is, om te kom miau en huil. "Seker," sê Karlof. "Ek sien jou vanaand." Toe gaan soek Spookie vir Kallie, die onsigbare muis. Niemand sien ooit vir Kallie nie, Maar 'n mens weet altyd hy is daar omdat hy harde steweltjies dra wat 'n onaardse lawaai maak as hy oor die plankvloere hardloop. Ja, ek sal kom, sê Callie. Ek sal kom piep. Ek het die hardste piep in die wêreld. Daardie aand ontmoet hulle mekaar in Boosgelegen se tuin. Huil maak woe woe. Karlof miau en gil. Callie piep en stamp. Maar wanneer arme Spookie probeer gil, kry hy net 'n soort gorrelgeluid uit. Hulle maak so baie lawaai dat die bure wakker word en kla. Die volgende môre daag die baas van die huis by Boosgelegen op en beveel almal om pad te gee. Dis 'n stil buurt, sê hy. Ons kan nie so baie lawaai hier hê nie. Toe ry die hele gesin, almal behalwe Spookie en sy vriende wat in die solder wegkruip, in die spookkoets weg. O wee, snik mamma Spook. Wat gaan van Spookie word as hy so alleen agterbly? Arme dingetjie. Hy is dan nog te jonk om te gil. 'n Paar dae later daag meneer Grobbie, 'n nuwe huurder, by Boosgelegen op. Ek slaap eendag hier en as ek daarvan hou, bly ek, sê hy vir die huisbaas. Maar hy wag nie tot die volgende oggend om te besluit nie, want toe hy in die leunstoel gaan sit, maak hy vir Karlof wakker en die monsterkat krap hom venijnig. Help! Skree meneer Grobbie toe hy die huis uithardloop. Dis 'n vampierkat! Daar gaan hy by die voordeurhekkie uit en niemand het hom ooit weer gesien nie. Die volgende dag bring die huisbaas ou meneer en mevrou Gom daarheen. Ons slaap een nag hier. As ons daarvan hou, bly ons, sê hulle. Toe die klok daardie aand 12 uur slaan, byt Callie mevrou Gom se toon. Help, help! Gil die gomme. Dit spook! Hals oor kop hardloop hulle in hulle nagklere by die deur uit en niemand het die twee van hulle ooit weer gesien nie. Die volgende huurder wat by Boosgelegen opdaag, is 'n baie vet man, ene meneer Bol. Ek slaap een nag hier, sê meneer Bol. En as ek daarvan hou, bly ek. Kort na meneer Bol daardie aand gaan slaap het, begin hy baie hard snork. Hy snork al harder en harder tot die hele huis skud. Arme Spookie en sy vriende word so kwaad dat hulle besluit om hom wakker te maak. Eers knyp hulle hom en kielie sy tone. Toe kruip Karlof die kat onder die bed en skree vreesaanjaend. Callie die muis hop hop met sy groot swaar stewels op die lappieskombers. Maar meneer Bol snork maar net. Selfs toe die uil 'n wekker op sy kop laat val, hou hy aan met snork. Net toe daag twee van Spookie se beste vriende daarop, Frik en Freek, twee vlermuise wat in die kerk se kloktoring woon. Hulle trek aan meneer Bol se baard en maak klonte in sy hare. Maar selfs dit wek hom nie. Eindelik kry Spookie 'n plan. Hy sal meneer Bol se mond met hegpleister toeplak, sodat hy kan ophou snork. Maar in die medisynekas kry hy geen hegpleister nie. Hy kry wel 'n groot doos pille. Op die doos is daar 'n etiket met die woorde gilpille. En onder die woorde staan vir spooke met seer kele. Spookie sluk 'n pil weg. Skielik piep hy hard. Hy neem nog 'n pil en ontdek dat hy kan skree. En toe hy die derde pil ingesluk het en sy mond oopmaak, gil hy verskriklik hard in meneer Bol se oor. Dit is die hardste gil wat nog ooit in Boosgelegen gehoor is. Dit is so hard dat dit die plafon laat kraak en die ruitte breek. Dit blaas meneer Bol en sy bed dwars deur die venster. Al verder en verder trek die bed met meneer Bol en al. Dit trek oor die hoogste bome, bo oor die kerktoring, al hoër en hoër. Eindelik land dit op die maan. Maar meneer Bol hou maar net aan met snork. Toe draai die gil om en kom huis toe. Op pad stamp dit 'n konstabel van sy fiets af. Dit jaag soos 'n warrelwind deur Boosgelegen se vensters, weer klink deur al die slaapkamers en sterf uiteindelik in die kelders onder die huis weg. En niemand het dit ooit weer gehoor nie. Hoera! Sê Huil die uil en al die ander. Na dese sal niemand ooit weer in Boosgelegen wil slaap nie. En niemand wou nie. Die spookgesin kon met die spookkoets na die ou huis terugkeer. Toe die klok daardie nag 1 uur slaan, hou hulle 'n partytjie om hulle terugkeer te vier. Daar is 'n tamaai gobbelpastei om te eet en volop maanligwyn om te drink. En hulle begin dans. Frik en Freek die vleermuise dartel deur die lug. Callie, die onsigbare muis, spring met sy harde steeweltjies op die vloer. Karlof die kat miau en skree. Huil die uil maak hoe hoe. Meneer Gebeente speel 'n deuntjie op sy ribbekas. Ouma Kreun laat haar breinaalde klik en kreun ingenome. Mamma Spook roep vreugdevol uit en Pappa Spook gil en laat sy kettinge rammel. Maar die hardste gille kom van Spookie, want hy het nou eindelik leer skree. En terwyl die ander dans en sing, gee Spookie die een uitgelate gil na die ander. Hy is die gelukkigste spook in die land. Die vos en die kraai. Toe 'n groot swart kraai eendag oor 'n goue koringland vlieg, sien sy mense wat piknik hou. Hulle sit in die skaduwee van 'n groot kastanjeboom. Ah, dink die kraai. Wanneer die mense klaar is, sal seker vir my 'n happie los. En sy gaan sit op 'n tak bo hulle. Die kraai wag en wag. En op die ou end word haar geduld beloon. Toe die piknikmakers hulle goed inpak en vertrek, bly 'n groot homp kaas agter. Dat was nou 'n goeie plan om te wag, dink die kraai toe sy afsweep en die kaas oprap. Ek is darm maar slim. Die kraai vlieg na die tak terug en wil net begin eet toe 'n vos by die koringland uitkruip. Wat 'n heerlike geur, dink hy en lek sy lippe af. Sy mond water, sy spits neus snuif die lug. En toe sien hy die kraai met die pragtige homp kaas. Die vos is besonder lief vir kaas. Hy is ook baie slim. Goeiemôre, juffrou Kraai, sê hy. Wat 'n pragtige voël is jy nie. Jou vere is so blink, jou snavel so pragtig krom, jou oë so verruklik rond. Die kraai verlustig haar in die vos se fluittaal. Sy hou haar kop in die lug en loop pronkerig op die tak heen en weer. Sy wil hê die vos moet nog iets sê. En hy doen dit ook. So 'n pragtige voël moet seker 'n verruklike stem hê. As ek jou maar net kan hoor sing, sou ek die res van my lewe gelukkig wees. Onmiddellik blaas die kraai haar bors op, maak haar bek oop en kruis. Die hompkaas val uit die kraai se bek en die vos, wat vir hierdie oomblik gewag het, vang dit in sy oop bek. Dankie, ou dier, sê hy. Nou het jy darm die prys van ydelheid leer ken. En met 'n laggie sluk hy die hele stuk kaas weg. Timmertak se nuwe hoed. Ouma Kwas is besig met 'n groot huis skoonmaak. Sy was die gordyne, sy hang die tapyte in die boomhuis se takke, sy skrob die vloer, sy vryf en vee. Daar is glad te baie stof en lawaai vir Abigail, die towerspinnekop. Sy verlaat haar huisie in Timmertak se hoed en skarrel na die solder om haar towerboek te lees. Die hoed bly op Timmertak se bed lê. Timmertak is in die bad en hy dra nooit sy hoed in die bad nie, So 'n aaklige ou hoed. sê ouma Kwas. Sy tel dit tussen haar duim en voorvinger op en laat dit in die vuur val. Ouma! Met 'n handdoek om sy heupe staan Timmertak na haar en kyk. Wat het ouma nou aangevang? Ek het daai vieslike ou hoed van jou verbrand en hoog tyd. Timmertak storm na die es. Maar Abigail, wat van Abigail? Sy het in my hoed gewoon. Ag, ouma, hoe kon ouma so iets doen? O, liewe land, sê ouma Kwas en verbleek 'n bietjie. Ek het nooit daaraan gedink nie, Timmertak. Ag, ek is jammer. Timmertak storm by die deur uit en gaan sit bo op die huis langs die skoorsteen. Hy sit altyd daar as hy treurig is. En hy het nog nooit treuriger gevoel as vandag nie. En daar sak 'n spinnekop aan 'n draadjie van 'n tak af en kom sit langs hom. Toe maar, sê die spinnekop. Jy kan weer 'n nuwe hoed kry. Maar ek sal nooit weer 'n vriend soos Abigail kry nie. Abigail, jy het dit tog nie verbrand nie. Abigail vertel hoe sy self op die dak gaan skuil het. Toe begin sy deur haar towerboek blaai. Ek kyk net gou hoe jy 'n nuwe hoed kan kry. Hier staan dat jy die sampioenman in sy grot op Doringkop moet gaan besoek. Toe klim hulle albei uit die boom en gaan soek die sampioenman. Wikkelwoud lê al baie ver agter hulle voor hulle Doringkop teen son onder bereik. En daar in die bek van sy grot sit die sampioenman en kyk hoe die son sak. Hy dra die wonderlikste hoed wat Timmertak ooit gesien het. Roomkleurig en doeksag met groot oranje kolle. Ek hou van u hoed, sê Timmertak. Dit hou die reën uit, sê die sampioenman. Maar daar is 'n nadeel. Ek kan myne nie afhaal nie. Ek het nie eens 'n hoed nie, sê Timmertak. My ouma het myne verbrand. En volgens Abigail se towerboek kan u my miskien aan 'n nuwe een help. Die laaste lig sterf weg en Doringkop lê in die duister. Ek wens ek was veilig tuis in ons ou hoed, snik Abigail. Toe maar, sê die sampioenman se stem in die donker. Die maan kom net nou op en dan sal ons sien. Sterretjies vonkel in die hemel en daar kom die maan. Skielik is die hele Doringkop silwerwit. Tou glinster in die gras. Ooh, fluister Timmertak. Die grond bewe. Een vir een breek die ronde wit gesigte van sampioene en paddastoele deur die grond en begin in die maanlig groei. En elkeen dra 'n verskillende hoed. Daar is hoede soos skoorstene en hoede soos windmeulens. Daar is hoede soos teepotte en hoede soos vuurtorings. Daar is sambreelhoede en voëlbadhoede, hoede soos putte en hoede soos kerktorings. Kies jy, Abigail, sê Timmertak. Dis jy wat in die hoed sal moet woon. Abigail stel natuurlik nie so baie belang hoe 'n hoed van buite lyk nie. Sy wil weet hoe dit van binne lyk. Sy kyk na 3 of 4, maar sy wys hulle almal van die hand. Nou, waarvoor soek jy dan, Abigail? Vra die sampioenman. Om die waarheid te sê, ek hou die meeste van daardie een, sê Abigail en wys na 'n tooiengerige ou paddestoel. Dit dra 'n hoed presies soos Timmertak se oue, behalwe dat dit ook nog 'n klokkie aan het. Sien jy kans om weer so 'n hoed te dra, Timmertak? Dis die een waarvan ek self die meeste hou, sê Timmertak. Maar ek dog jy sou iets anders wou hê. Die sampioenman skud die dou van die hoed af. en sit dit op Timmertak se kop. Abigail klim daarin. Hulle bedank die sampioenman hartlik, maar hy het reeds aan die slaap geval. Dit is al dagbreek toe hulle weer in Wikkelwoud kom en by hul huis ingaan. Die lig brand nog. Maar Kwas het glad nie gaan slaap nie. "O, ek kon nie slaap nie," sê sy vir Timmertak. "Ek het my so bekommer oor hoe ek daardie arme spinnekop verbrand het." En sy blaas haar neus lawaaierig. Toe sien sy Timmertak se hoed. "O, waar kry jy dit? Is nog meer gehavend as die ander een." Abigail steek haar kop uit die venster in Timmertak se hoed uit en waai vir ouma Kwas. "O, dis daardie aaklige spinnekop. Sy het by my kom spook." Ouma Kwas lyk so snaaks dat Timmertak en Abigail begin lag. Dit duur baie lank voor hulle lank genoeg kan ophou lag om te verduidelik. "Jou stout seun, o jou aaklige spinnekop, ek sal..." "Kom ouma," sê Timmertak. "Hierdie hoed hou ek." Toe onthou ouma Kwas hoe ontsteld sy was na die eerste hoed verbrand is. Sy begin glimlag en haar glimlag word al breër en breër tot sy hardop lag. Toe lag Abigail en Timmertak saam en die klokkie op sy nuwe hoed klingel opgewek. Al die bure in Wikkelwoud hoor dit en lag saam. Hier is Storieman weer. Volgende keer bring ek julle nog 6 stories in een rympie uit my storiekas. Hulle is Tot en die Kangaroo, Tot verdwaal, Antjie Somers, die tweebeen vlieg van Koekenaap, die gans wat goue eiers kon lê, die selfsugtige reus, Kwar die nar en die vermiste kasteel, deel 1. Boffie en die Onnie-eter. Moet hulle nie misloop nie. Totsiens, en mooi bly.